Julle verstaan nie, dit was ek. Ek het vir Karla ontvoer. Wat? Ek wou by pa die geld leen, maar pa wou nie. Karla het die aand voor sy moes getuig na my toe gekom en my gesmeek om haar weg te vat. Wat? Sy wou met alle geweld van julle af wegkom. Julle het te veel druk op haar gesit met die hofsaak, sy kon nie meer nie. So ek moes aan 'n plan dink om ons albei se probleme op te los en toe fake ons die kidnapping. Ek het gedink pa gaan dadelik die losprys betaal, maar toe dit nie gebeur nie, toe spoor Tika my op. Jy het haar. Jy weet nog die hele tyd waar sy is. Lenet, wag! Kom hier. Ek glo nie 'n woord hiervan nie. Brand Lourens, ek het jou kleindogter ontvoer. Brand Lourens, ek het jou kleindogter ontvoer. Nee. Ons moet gou maak en hom betaal. Ek is bang hy spoor vir Karla op. Wat het jy gedoen, Franwens? Hy wou my doodmaak. Ek moes hom van die kidnappingplan vertel. Sê hy weet waar Karla is? Nee, nog nie. Maar hy het my in daai area vorige keer, so hy weet nou waar om te soek. Nee, maar waar is sy? Waar is Karla? Ek kan nie vir julle sê nie, nie tot ons vir Tika betaal het nie. Die geld is nie eers myne nie. Dis geleen. Verstaan jy wat jy my doen? Terwyl jy weet waar Karla is. As Tika nie daai geld kry nie, gaan hy julle direk na Karla toe volg en dit gaan in 'n bloedbad opeindig. Laat my gaan, ek moet hom betaal. Los my, ek moet. Speel los! Asseblief. Ek bel hom nou en ek sê vir hom die geld is op pad. Dit is al hoe hy vir Karla en ons almal gaan uitlos, ek sweer. Bel hom nou. Ek wil hoor wat gesê word.